Goed gemeente, van my kant af, baie baie hartelike goeienaand en baie baie welkom by ons midweek samesyn so op 'n woensdag aand rondom die woord en rondom die waarheid van die Here. Dis vir my 'n voorreg om jou te kan verwelkom saam met my rondom die stem van die Here en ek is regtig begeerig dat ons tyd saam vanaand ook vir elkeen van u van waarde sal wees en dat ons saam met mekaar sal leer en saam met mekaar sal groei. Ek vertrou dat alles aan julle kant mooi en reg en duidelik is. Daar is van julle wat ek gesien het vir ons op die kanaal reeds gegroet het en vir ons hallo gesê het. Ek het nou nie kans gehad vanaand om dit te doen nie. Ek vra verskoning daarvoor. Ek het inderdaad opgestel en probeer om alles reg en gereed te kry en as ek na die kanaal kant kyk dan kan ek sien dat Wilma de Goede reeds vir ons gegroet het. Maar as dit klompie van die ander wat so pas deurkom, as ek hier op my telefoon mag kyk, Wilma wat sê goeienaand en sy sê sy mis ons. Ek verdink sy verwys na die gemeente. En dan sê sy dankie dat ons weer saam kan leer en hulle sien elke woensdag aand uit na ons samesyn in hierdie spesifieke verband. Gerda, vir jou baie dankie vir die bemoediging daar. Ek waardeer jou inspraak en jou insette en as die Here sy woord en sy waarheid mooi maak vir jou en as dit vir jou van waarde is en 'n merk op maak op jou lewe en in jou hart, dan eer ons die Here. Vir dit tannie Ria, goeie naam, dankie vir die saamwees. Soos altyd, hallo tannie Petro. Dankie dat jy saam kuier en dat jy moeite doen om vanaand ook saam met ons te groei in die dinge van die Here. Elsie en Andre, ouder gewoontes, sê hulle kuier graag saam en hulle sien uit daarna om vanaand meer te leer. So ons is dankbaar vir hulle. Magda, al die pad vanuit die Kaap. Ons mis vir jou hier in Kreeusdorp, Magda, sy het nou onlangs verhuis vanuit ons gemeente, vir die van julle wat nou ingeskakel het, nie weet nie. Sy sê sy sit gereed en sy sien uit, Magda Kreer ook, wat uitsien na vanaand se lering, tannie Chrissy, voorreg om vir tannie aan boord te hê, regtig dankbaar, Louise wat sê hallo, en dan Mornay wat ook sê, hy is ingeskakel en hy sê baie dankie vir die deelwees en vir die opoffering. Ouens, julle is altyd, altyd baie welkom. Ek sien regtig uit na ons samesyn vanaand. Ek wil net loer of alles aan julle kant reg is. Charlene sê die audio het effens gehaak, maar dit klink beter. Ek wil net hier aan my kant loer. Ek kan gewoonlik op die skerm sien. Ek spring tussen skerms terwyl ek vir julle kyk, maar as ek aan hierdie kant van my kyk, dan lyk dit of dit beter is. Hou maar net vir my op hoogte. Ek hoop dit werk. Ek sit nou effens laer as wat ek graag sal wil sit. Ek kan op my rekenaar sien waar die verstelling van die klank gemaak moet word, na watter mate toe dit gemaklik na julle toe uitgaan. So ek hoop is reg en ek hoop dat ons vanaand 'n goeie tyd gaan saam hê. Ons het in die skakel natuurlik ook die studiestuk gedeel en vanaand is dit belangrik dat jy saam met my sal blaai in jou Bybel. Ons gaan nou praat oor die bediening van die Heilige Gees in die lewe van die Here Jesus en ons het eintlik vanaand 'n mooi studie. Ons het eintlik vanaand baie waarheid om te ontdek. Ons het eintlik vanaand baie waarby ons wil stilstaan en waarby ons wil vertoef. Ons sal graag in eenvoud by die Here wil leer en ek gaan vir julle vra om net soos wat julle sit vir 'n oomblik julle harte stil te maak en om dan net saam met my te roep na die hemel en te vra dat die Here ook deur sy genade vir ons sal onderneem na die welbehae van sy wil en dat dat hy regtig deur die inspraak van sy gees ook vanaand vir ons weer mooi en kosbare dinge sal leer vanuit sy woord. So kom ons sit net so en dan bid ons net saam. Ons Vader wat in die hemele is, ons sê vir u dankie Here, om te midde van waarskynlik 'n vol week en 'n besige program en so baie dinge wat nou gebeur het vandag en gister en so baie van ons se lewens en dit wat nog môre vir ons wag, die druk net van gewoon wees en alles wat gepaard gaan met wees en leef, dat ons te midde daarvan net hier kan wees en ons harte kan stil maak en kan inskakel van heinde en verre in ons land vanaand by mekaar kan kom in eenvoud rondom die Bybel en miskien sal min van dit sin maak vir baie ander, maar vir ons maak dit perfek sin en ek vra dan vir u om vanaand ook ons deel te wees in wat ons doen en om vir ons te kom ontmoet in u waarheid en in u woord. So kom en Here, mag die glimlag van God deel wees van die mense van God rondom die woord van God en mag elke stukkie mooi uit die Bybel vir ons aangrypend wees en dit alles net tot lof van u eie heerlikheid en dit vra ons net
in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Goed, as jylle die studiestuk oopgemaak het, ek gaan net vir oulaas loer op die kanaal of iemand enige kommentaar gelewer het. Ek sien Sakkie het nie tussentijd by ons aangesluit, Sakkie Pretorius en Joami, Sakkie, welkom, en dankie dat jy vir my groet daar, dankie dat jy vir my hallo sê. Kan ek gauw vir jylle vra, nee, voor ons nou amptelik begin, die van jylle wat vrymoedigheid het, as jy wil, in een of twee sinne, sê net vir my daar, op die geselskant van die kanaal, of jy dier die loop van die laaste twee of drie weke, in termen van die geest, die Heilige Geest, en jou perspektief op wie die Heilige Geest is, en wat hy doen, of jy in termen daarvan gegroei het, met waardering, en met erkenning natuurlijk aan die Here alleen. Ek het nou vanoggend een gesprek gehad met een van ons lidmate in die gemeente. Is nou een ouer dame en ek weet nou nie of ek haar naam mag noem nie. Maar toe sê sy vir my, weet jy Willem, ek het 71 jaar oud geword en vir die eerste keer verstaan ek regtig mooi of verstaan ek beter wanneer dit nou kom by die Heilige Gees en by wie hy is en by wat die Bybel sê van hom en oor hom. En as jy in haar ervaring en in haar belevenis deel, sal ek het graag wil weet, dit sal vir my goed wees om net ietsie van jylle kant af te lees daar. Jy kan dit nou maar doen dier die loop van die studie, soos wat ons nou vanavond bezig raak, sal ek later terugkyk en dan kyk na wat sy kommentaar daar is of was. Maar ek het ook die studiestuk Oudergewoonte vir jylle aangeheg, in die skakel wat ons uitgestuur het, ek het dit vir jylle aangeheg, so ek vertrou jylle dit nou reeds gekry en jylle daarna gekyk, en die studiestuk is vir baie van julle ook oop by julle, en ek wil om net gauw hier oop kry voor my, nou reeds gesê waaroor het gaan. Ek sê daar by wyse van inleiding vir julle tot dusver, het ons nou redelik opvattend gekyk na die werk van die Heilige Gees in die algemeen, en voor ons nou kom by dit wat die Heilige Gees in besonder doen, wil ek hê ons moet eers vanavond fokus op die werk van die Heilige Gees in die lewe van die Here Jesus Christus, nee. Ons weet dat die Heilige Gees op 'n kragtige wyse betrokke was in die lewe van Jesus in sy bediening op aarde, want hy het immers mens geword. Hy het immers volwaardig mens geword en in sy vleeslike gedaante, in die geheel, afhanklik en toegerus vanuit die hemel, met die bemagtiging en die bekragtiging, kom ons gebruik die woord, die salwing, van die Heilige Gees vir dit waartoe God ook vir hom gestuur en geroep het. En ons weet ook dat die Heilige Gees, miskien kan ons gauw soen toe blaai, in Johannes 16 vers 14, Jesus maak 'n uitspraak daar rondom die werk van die Heilige Gees. En ons weet dat die Heilige Gees dan ook gekom het om die Here Jesus te verheerlik. Dis mos wat Jesus sê in vers 14, hy sal my verheerlik, hy praat oor die koms van die trooster, hy sal my verheerlik, omdat hy dit sal neem, wat aan my behoort, en hy sal dit aan julle verkondig, hy sal dit aan julle bekend maak, en ons verstaan ons nou, die rol van die Heilige Gees hier, in die verheerliking van die Here Jesus Christus, so ons het nodig, om ook in die lig van die uitspraak net vir 'n oomblik te vertoef by die werk van die Heilige Gees, in die lewe en in die bediening van Jesus, en wat ons gaan doen is, gaan net een of twee of drie verwysings lees, onder verskillende aksente, die werk van die Heilige Gees of sy betrokkenheid by Jesus se geboorte byvoorbeeld, miskien 'n paar verse by met verwysing na Jesus se aardse bediening, die betrokkenheid van die Heilige Gees by Jesus se dood en by die opstanding van die Here Jesus Christus. Ons gaan gaan na Johannes hoofstuk 16 toe en kyk na wat die koms van die Heilige Gees bewys oor die Here Jesus. En ons het daaroor onder andere gepraat in een van die vorige studies en ook 'n preek, maar ek gaan nou vanavond so 'n bietjie meer tyd weer daaraan spandeer, vir die van julle wat nie mooi verstaan het nie of het al gemis het. En dan sal ons waarskynlik ook iewers afsluit, deur net 'n bietjie met mekaar te gesels oor die betrokkenheid van die Heilige Gees in die bekendmaking van Jesus se verlossingswerk. So mag dit vir julle vanavond saam met my regtig 'n mooi en een aangrypende studie wees. Kom ons val somme met die deur in die huis, as jylle nie omgee in die dag, onder die eerste vraag, vraag ek vir jylle, om saam met my te blaai na Matteus 1 vers 20 toe, en Lukas 1 vers 35, en om dan net met mekaar te praat, oor die betrokkenheid van die Heilige Gees, in die geboorte van die Here Jesus. Kom ons wees gaan met mekaar eerlik, nou gaan ons voor verborgenhede staan.
Ons gaan nou dinge lees hier vanavond wat ons in geloof omhels, maar wat ek nie dink ons in staat is om regtig ten volle met ons menselijke begrip en vermoë. Want hier is nou een ontmoeting tussen een hemelwese en Josef, tussen een engel en Josef, wat om voorgeneem het om van Maria te sky, om haar nie in die openbaar bekend te stel of tentoon te stel met haar swangerskap nie. En nou is Josef in confrontatie of in gesprek met een engel van die Here volgens vers 20, en ons lees dat hy vir Josef gesê het, Josef, seun van David, wees nie bevrees om Maria, jou vrou, by jou te neem nie. Luister nou hierna, want wat in haar verwek is, en probeer het net vat vanaand, is uit die Heilige Gees. As jy 'n ander vertaling lees, wat in haar verwek is, kom van die Heilige Gees. En die minimum wat ons vanaand vir mekaar hieroor moet sê, of kan sê, die minimum begrip waarmee ons vanuit hierdie vers kan ontsnap, is om ten minste net in ons harte een oomblik van stilte te neem en raak te sien dat die Gees van God, en nou moet ek my woorde tel, die Gees van God nauweliks betrokke is by hierdie bonatuurlike verwekking van die menswording van die Here Jesus Christus in die lichaam van Maria. Wat met hierdie vrou gebeur het, Josef, moet jy verstaan, is 'n produk van God deur sy Gees. En Lukas natuurlik beaam dit eintlik op 'n klein bietjie meer van 'n treffende manier in Lukas hoofstuk 1, daarby, waar is ons nou? Vers 35. Lukas 1 vers 35. Die engel antwoord en hy sê vir haar, nou hierdie is 'n reaksie op die tyding wat Maria kry. Jy gaan nou swanger word en jy gaan 'n seun baar en jy moet hom Jesus noem, en eintlik hoor hierdie vrou geweldige dinge. Bokant haar begrip en verstand, hierdie seun gaan groot wees. Hy gaan die seun van die Allerhoogste genoem word, en die Here God gaan aan hom die troon van sy vader David gee. Hy gaan sit op David se troon. Hy is die groot heerser wat na David sal kom. En hy is die een wat gaan regeer, van wie David se heerskappy eintlik maar net 'n skaduwee of 'n skadubeeld was. En dan sê die engel, moenie vrees nie. En dan antwoord hy, en hy sê, Maria protesteer, en sy antwoord, en sy sê, maar dit kan nie wees nie, ek het nie 'n man nie. Hoe gaan ek 'n seun baar, nee? Ek het nie eens 'n man nie. En dan sê die engel vir haar, luister hierna, die Heilige Gees gaan oor jou kom, en die krag van die Allerhoogste gaan jou oorskadu, en daarom sal die Heilige wat gebore word. Jeeg, dit is eintlik regtig, geweldige ding om vir die vrou te sê, daarom sal die Heilige wat gebore word, seun van God genoem word. So dink nou vir 'n oomblik jouself in haar skoene in. Jy gaan in 'n posisie verkeer waarin die Gees van God in jou gaan verwek. Die vleeswording van die Here Jesus Christus Maria, en alhoewel jy aan hierdie baba geboorte gaan skenk en hy in daai sin ten volle mens sal wees, sal dit wat uit jou uit voortkom ook seun van God genoem word. En daai seun van woorde is eintlik bedoel om te kenne te gee dat hierdie kind die gelyke gaan wees van hierdie twee titels, nee, die seun van die mens en die seun van God, wat Jesus so dikwels op hom van toepassing maak. Seun van, in terme van substansie, die gelyke van, in terme van substansie, die wese van die mens, maar sowel ook die wese van God. So Maria kry hierdie tyding wat so groot stuk verborgenheid ingesluit het. Sy sou waarskynlik nie eers op hierdie stadium dalk ten diepste besef het wat aan haar gekommunikeer word nie. Maar wat tog met haar gebeur, is baie duidelik die produk van die werk van die Heilige Gees. En as julle nou saam met my in hierdie vertrek gesit het, sou ek graag wou geluister het, want ek sê eintlik onder die eerste vraag, bespreek nou na aanleiding van hierdie gedeelte
die werk van die Heilige Gees ten opzichte van Jesus' geboorte. En die minimum wat ons hier kan sê, is dat die Heilige Gees actief betrokken is. Die derde persoon van die goddelijke drie eenheid is die een wat die verantwoordelijkheid geneem het vir die realisering van die vleeswording van die Here Jesus Christus. En dis iets mooi om nou vanaand te eien, om raak te sien, om vast te maak ten opzichte van die Heilige Gees se betrokkenheid in die geboorte van die Here Jesus. Maar dis nie net met sy geboorte nie. Een mens kyk nou holisties na die Nuwe Testament en ek wil hê julle moet nou die volgende verwysing saam met my lees. En nou praat ons oor die aardse lewenswandel van die Here Jesus en die betrokkenheid van die Heilige Gees daarby. Volgens Matteus hoofstuk 3 vers 16, hoofstuk 4 vers 1, blaai saam met my, ek wil een of twee opmerkings maak. Julle weet dat met die doop van die Here Jesus is daar nou mos 'n mooi stukkie getuienis. Luister gou mooi. Vers 16. En nadat Jesus gedoop was, het hy opgeklim uit die water en met eens gaan die hemele vir hom oop en hy sien die Gees van God soos 'n duif. Kom ons kwalifiseer gou. Die teks sê nie as 'n duif nie. Ons het nou maar baie dikwels die simbool van die Heilige Gees in kerklike kringe gekonnekteer aan die duif, né? Maar die teks sê nie as 'n duif nie. Maar soos 'n duif neerdaal, so het die Heilige Gees van God op hom neergedaal. En hierdie was natuurlik die begin van Jesus' publieke bediening. En wat hier gebeur, is die bekrachtiging en die bemagtiging van die Here Jesus vir dit wat nou op pad is. Sy aardse werk gaan effektief nou aanvang neem. En na sy doop, nadat hy in die publiek identifiseer met die mense waarvoor hy kom, word hy vanuit die hemel toegerus vir die werk waarvoor God hom dan ook bestem en geroep het. En onmiddellik hierna. Let op hoofstuk 4, daarby vers 1. Toe is Jesus deur die Gees die woestyn ingelei om versoek te word deur die duiwel. Daar sien jy nou weer eens nauweliks die betrokkenheid van die Heilige Gees by die aardse bediening van die Here Jesus. Baie van julle vanaand in die moeilikheid hier, is julle nie. Want ons weet mos nou uit Jakobus se brief, dat God niemand in versoeking inlei nie. En nou sê die Bybel dat die Gees van God Jesus die woestyn inlei, om versoek te word deur die duivel. En party van julle wat nie inskakel vanaand sê, wel, ek kry nie die kloutjie by die oor nie, want beteken dit nou dat die Heilige Gees dan ook verantwoordelik is vir wanneer ek in versoeking ingelei word. En ek het al voorheen hierna verwys, julle gehelp om het reg te verstaan. Hierdie is eintlik 'n bitter mooi bewys van, luister, van Jesus se, maak stil jou hart, onfeilbaarheid. Julle onthou, met die eerste mense in die tuin van Eden, het die Satan sukses behaal in hulle misleiding. Met die eerste Adam het hy dit reg gekry om die mense van God tot 'n val te bring deur ongehoorsaamheid aan God. En hier sê die Here Jesus onder leiding van die Heilige Gees die duivel die stryd aan. Hierdie is nie 'n geval van die Gees wat Jesus blootstel aan versoeking om nou te kyk, gaan hy of gaan hy nie struikel nie. Is nie wat hier gebeur nie. Die Gees van God doen wat hy hier doen om te bewys aan die Satan en aan die wêreld dat die tweede Adam nie sal val soos wat die eerste Adam geval het nie. Die Gees van God doen die aanvoerwerk. Die Gees van God daag uit. Die Satan kan probeer. Hy kan sy beste probeer. Hy kan bring dit wat hy in sy mag het en poog om hierdie kind, hierdie Jesus, tot struikel te bring. Hy sal nie hierin slaag nie. Hierdie is die Gees van God wat eintlik proaktief die oorwinning van die Here Jesus aankondig en bewys oor die Satan.
Jy sal nie weer slaag nie. Jy het in Eden geslaag met die eerste Adam. Jy sal nooit weer slaag met die tweede Adam nie. In hom gaan die verlossing kom. In hom gaan die volmaaktheid kom. In hom gaan die bevryding kom. In hom gaan God versoen en vervul dit wat hy oorspronkelijk met die mens en met die wereld bedoel het. Maar let op, die betrokkenheid, dis die gees van God, wat die leiding neem en die Here Jesus hier aanvoer nadat hy bekrachtig is deur die Heilige Gees. Nou, as jylle nie omgee nie, in Handelinge, kort voor die hemelvaart, wil jylle nie gou dit self lees nie, in hoofstuk 1, daarby vers 2. Handelinge, hoofstuk 1, vers 2. Hy gee nou instruksie aan sy apostels, daar waar jylle nou in jylle huise is. Lees het sommer gou vir mekaar. Handelinge 1, daarby vers 2. Let op, Jesus gee bevele aan sy mense, aan sy disciples, maar let op deur wie hy dit doen. Lees het self. Kom, ek vraag vir julle om gou saam met my te werk. Tot op die dag dat hy opgeneem is, nadat hy aan die apostels wat hy uitverkies het, luister, deur die Heilige Gees bevele gegee het. So die instruksie van die Here kom na die mense van die Here onder die inspirasie van die Gees van die Here. So waar sy bediening begin, in termen van die verklaring van sy oorwinning oor die Satan, en ook in termen van die bevele en die instructies wat hy gee, speel die Heilige Gees een deurslaggevende en een bepalende rol. Hoofstuk 10, vers 37 en 38. Julle weet van die saak wat deur die hele Judea gebeur het, van Galilea af begin het, na die doop wat Johannes gepreek het, met betrekking tot Jesus van Nazareth, hoe God hom gesalf het, met die Heilige Gees en met krag, en hy het die land deurgegaan, goed gedoen, allemaal genees, wat onder die mag van die duivel was, omdat God met hom was. En jy kan dit nie anders verstaan nie. Jy hoef nie baie intelligent te wees om hierdie verse te lees, en om raak te sien en in te sien, dat die bonatuurlike komponent in Jesus' bediening, die bewerk van bevryding, die duivelbesetenis, die genesing van die siekes en so meer, dat het gebeur het onder die vaandel van die Heilige Gees se bekrachtiging. En nou sit jy die stikkies van die legkaart in jou hart by mekaar. Wat Jesus se geboorte aan betref, daar werk die Heilige Gees actief en intens. Wat Jesus se aardse levenswandel aan betref, van die begin van sy doop af, na die verklarings van sy oorwinning, na die uitspraak en handelinge, dit wat hy vermag het, die aanspreek van die gebrokenheid, nee, dit alles is die product van trokkenheid en die bekrachtiging van die Heilige Gees. En nie net sy aardse bediening nie. Sy dood en sy opstanding. Hebreërs, hier het nou vandag vir my net weer mooi geword van vooraf. En daar kan jy nou ook vanaand saam met my loer en bemoedig word. Blijf gou na hoofstuk 9 vers 14. Hebreërs, daarby hoofstuk 9 vers 14. As jy net jou hart gou daar stil maak, dit verwys nou na Jesus en die offer wat hy gebring het, en hy sê, die Hebreërskrywer sê nou, goed, hoeveel te meer, hy is nou besig om te verwys na hoe oortreffelijk Jesus is, nee, oor die ou bedeling. Want kyk, die Jode het van hulle het vastgehak by die Ou Testament, die skaduwee. Die hele boek van die Hebreërs is daarop gemik om vir die mense te sê, julle klou aan een skaduwee vas, terwyl julle die een mis, wie skaduwee dit is, sou op om behept te wees met die skaduwee, gryp die een wat die skaduwee oortref. En nou sê hy, hoeveel te meer sal die bloed van Christus, wat homself deur die ewige Gees aan God sonder smet geoffer het. Ek hou nou van die ou vertaling nie. Ek weet nou nie wat 'n vertaling jy het wat jy nou vanaand voor jou skoot of op jou skoot voor jou oop het nie. Let net eers gou op wat doen Jesus. Die teks sê, hy offer homself aan God. Maar kyk net mooi na die gedaante van sy offer. Kyk mooi. Hy offer homself sonder smet.
Hy is die vlekkelose, volkome perfekte, rein offer. God sal nie tevrede wees met 'n offer wat in enige opsig besmet is nie. So die Here Jesus bring die offer en hy self is ook die offer. So in die Ou Testament het jy die priester gehad en jy die kleinvee gehad of die bokke of die skape of die lam of wat het ook al was. Jesus is die priester en hy is ook die offer. En hy offer homself aan God sonder smet. Maar vers 14 sê, deur die ewige gees. Nou ons praat nou oor Jesus se dood. En wat jy raak sien, is hoe intens die verlossing wat Christus bewerk in die gee van homself gebeur, onder die bekrachtiging van die Heilige Gees. Hy is die offer, hy word die offer, en selfs daartoe word hy in staat gestel, deur die Heilige Gees. Met betrekking tot sy opstanding, Romeine 1, vers 4. Mens moet nou eintlik vers 1 af, want dis nou Paulus, 'n dienskneg van God, geroepe apostel, afgesonder tot die evangelie van God, wat hy voorheen beloof het, waar, deur sy profete, in die skrif, oor wie, vers 3, aangaande sy seun, wat gebore is, na die vlees, uit die geslag van David, luister nou hier, en na die gees van heiligheid, met krag verklaar is, as die seun van God, luister, deur die opstanding uit die dood. Nou, 'n mens moet, jy moet jouself gee, as jy hierdie vers wil verstaan. Jy moet regtig dink, jy moet fokus. Jesus word deur die Heilige Gees verklaar as die seun van God. Nou, hoe verklaar die Heilige Gees Jesus as seun van God? Deur die opstanding uit die dood. So deur die opwekking van die Here Jesus vanuit die dood, word Jesus bevestig, bekragtig, tentoongestel, dat hy is wie hy gesê het hy is, hy het bereik wat hy gesê het hy sal bereik. Die opstanding uit die dood bewys dit, maar dit gebeur deur die Heilige Gees. Hy word gebore deur die verwekking van die Heilige Gees. Hy vervul sy aardse bediening onder die bekrachtiging van die Heilige Gees. Hy gee homself sonder smet aan God, hy sterf, hy verlos ons deur die bemagtiging van die Heilige Gees. En hy oorwin die dood en word opgewek vanuit die graf in die krag van die Heilige Gees. En as daar nog van julle is wat vinnig wou loer, 'n mens sou nog 1 Petrus 3 vers 18 ook daarby kon voeg. Christus het eenmal vir ons sonde gely. As sommige ouens terloops wat net daai vers weer moet lees. As sommige ouens in kerkgenootskappe wat glo dat elke liewe keer wanneer ons die nagmaal vier, word Jesus oorgekruisig, van vooraf gekruisig, weer gekruisig. Nee, luister, hy het eenmal vir die sonde gely. Hy het die regverdige vir die onregverdiges om ons tot God te bring. Hy wat gedood is na die vlees, maar lewend gemaak is deur die
Gees, Gees met 'n hoofletter. As 'n mens in terme van 'n konklusie sou praat, dan sien ons dat daar ten nouste en ten diepste 'n betrokkenheid is van die Heilige Gees by die volheid van die Here Jesus Christus se vleeswording, bediening, dood en opstanding. En ek wil hê jy moet hierdie leghart stukkie so vat en hulle nou net vanaand in jou hart by mekaar sit. Want so dikwels onteer ons die Heilige Gees deur hom uit te skuif, weg te skuif. Ons negeer hom as ons hom uitsluit by die besonderheid van Christus se menswording, sy bediening, sy dood en sy opstanding. En daarom is studie soos hierdie om ons oë oop te maak vir die besonderheid van die Gees van God in die effektiwiteit van wie Jesus is en van wat hy vermag. Nou blaai gou saam met my na Johannes 16 toe. Ons gaan nou net vir 'n oomblik, miskien vir so 10 minute, gaan ons by hierdie verse vertoef. Dis nou vers 8 tot en met vers 11. En ek het al in 'n preek en in 'n vorige studie 'n bietjie met julle hieroor gesels. Miskien is daar nou vanaand nuwe ouens of daar's ouens wat laas keer nie so mooi verstaan het nie. So ek hoop nou dat julle vanaand dalk so klein bietjie beter gaan snap. Moet nou nie vergeet om net daar op die kanaal kan tog vir my net ietsie te sê van jou eie ervaring. En jou groei na aanleiding van ons saamkuier spesifiek rondom die Heilige Gees. Nee, asseblief, gaan doen dit, neem vrymoedigheid. Ek sal net nou kyk as julle vir my dalk hier 'n boodskap wil stuur na my persoonlike nommer toe en dit nie daar wil plaas nie. Maar doen dit gerus. OK. Maar kom ons kyk gaan na Johannes 16 vers 8 tot 11. Ek gaan nou eers die ou vertaling lees en dan gaan ons na die nuwe vertaling toe gaan. Jesus sê dis vir julle voordelig dat ek weggaan, want dis nou vers 7, as ek nie weggaan nie, sal die Trooster nie na julle kom nie, maar as ek weggaan, sal ek hom na julle stuur. En as hy kom, sal hy die wêreld oortuig. Nou word die drie goed genoem. Van sonde, en hy sal hulle oortuig van geregtigheid, en hy sal hulle oortuig van oordeel. Dan word dit gekwalifiseer. Van sonde, omdat hulle nie in my geglo het nie. Van geregtigheid, omdat ek na my Vader gaan en julle my nie meer sien nie. En van oordeel, omdat die owerste van hierdie wêreld geoordeel is. Nou vra ek jou daar in die studiestuk om mee te begin. Wat dink jy sê hierdie verse oor die werk van die Heilige Gees? Maar nou moet jy onthou, ons praat mos nou vanaand eintlik oor die werk en die betrokkenheid van die Heilige Gees by die Here Jesus se menswording en sy aardse lewe en sy verlossing en sy opstanding uit die dood, nê? Maar jy gaan agterkom dat baie mense hierdie verse vervreem van wat dit eintlik oor, luister mooi, oor Jesus sê en dit dan nou eintlik gebruik om dit baie generies te interpreteer en van toepassing te maak deur te sê, goed, maar dit is nou eintlik verwysend na die feit dat die Heilige Gees mense in die algemeen kom oortuig van sonde en van geregtigheid en van oordeel. En op so 'n manier word mense mos nou maar Christene. Maar as jy nou regtig jou hart stil het en jou Bybelse bril instel en fokus, dan gaan jy mos nou raak sien dat Jesus hier sê en dat dit wat Jesus hier sê meer van toepassing is op hom as op die oortuiging van ons of mense wat nog nie glo nie. Hy sê dit.
Die Gees sal die wêreld oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel, van sonde omdat hulle in my nie glo nie. En van geregtigheid omdat ek na my Vader gaan. Kan julle dit raak sien? Dit wat die Heilige Gees hier doen, staan baie verweef, nie met die werk van die Heilige Gees oor die algemeen met mense daar buiten nie, maar met Jesus. En daarom is dit ook goed om ook die nieuwe, die 83 vertaling te lees, as ons nou baie mooi achter die kap van die Bijbel wil kom. Want jy gaan nou sien, in die 83, kom ek lees het vir julle, wanneer hy kom, sal hy bewys. Die ou vertaling sê, as hy kom, sal hy die wêreld oortuig. Die nieuwe vertaling sê, hy sal aan die wêreld bewys. En daar is 'n verskil tussen om te oortuig of om iets te bewys. So Jesus maak 'n uitspraak. Hy sê, die koms van die Heilige Gees sal sekere dinge aangaande myself bewys. En as hy nou hier praat van die koms van die Heilige Gees, dan praat hy van die uitstorting van die Heilige Gees op Pinksterdag. Jesus sê, daai gebeurtenis bewys drie goed oor hom. Skryf gou neer, ek het dit in die studiestuk daar vir julle gesê, maar ek weet nie of julle dit gelees het nie, die Griekse woord el enko, dit is nie nou belangrik nie, maar die Griekse woord vir bewys, of wat in die ou vertaling met oortuig vertaal is, beteken letterlik om te bewys. Dit beteken letterlik om te reg te wys of om te bestraf. So die gedagte is sterk op bewyslewer. En Jesus sê, die koms van die Heilige Gees gaan bewyslewer. Oor wat? Oor my. Nou vra ons vir Jesus, wat gaan die koms van die Heilige Gees oor u bewys? En dan sê hy, dit gaan aan die wêreld drie dinge bewys. En ons kan later praat oor die wêreld. Want die wêreld die is 'n breë term. As Johannes van wêreld praat, praat hy van die mensdom. Hierdie gebroke systeem. Hierdie aardse gevallendheid. Alles wat gebeur tussen Genesis 3 en die koms van die Here. Alles wat gebeur in daai periode van tyd. Dis die wêreld. Hierdie stikkende opset. Die koms van die Here, ag van die Heilige Gees, sal iets oor Jesus bewys. Drie dinge. En ek wil eintlik hê, jy moet nou saam met my werk. Vers 8, ek gaan stadig gaan. In die eerste plek sê Jesus, sal hy bewys dat die wêreld skuldig is aan sonde. Ok? So dis die eerste ding. Maar nou vra ons, bedoel Jesus hier, dat die koms van die Heilige Gees sal bewys dat die wêreld skuldig is aan sonde in die algemeen? Of het Jesus 'n spesifieke sonde hier in gedagte? Vers 9, die eerste deel. Dat die wêreld skuldig is aan sonde, want die wêreld glo nie in my nie. Jesus praat baie spesifiek. Die koms van die Heilige Gees sal bewys dat die wêreld skuldig is aan sonde. Watter sonde? Die sonde van ongeloof. So die koms van die Heilige Gees bewys. Die wêreld is skuldig aan sonde. Watter sonde? Die sonde van ongeloof. Nou, hoe bewys die koms van die Heilige Gees dat die wêreld skuldig is aan die sonde van ongeloof? En ek het hierdie al verduidelik. Kom ek lees vir jou wat ek geskryf het. Die koms van die Heilige Gees bewys dat die Here Jesus is wie hy gesê het hy is. Hy kom en hy verklaar homself as die verlosser. Hy verklaar homself as die Seun van God. Hy verklaar homself as die een wat gekom het om die wil van die Vader te volbring, maar hoe meer hy dit sê, hoe minder glo hulle hom. Hulle verwerp hom, hulle verag hom, hulle haat hom. In steede daarvan om hom te glo, negeer hulle hom. En nou kom die Heilige Gees, en die Heilige Gees kan nie kom
as dit wat scheiding tussen ons en God maak nie uit die weg geruim is nie. God kan nie in ons kom woon as tempels, as dit wat ons van God vervreem het nie verwijderd is nie. So die feit dat die Heilige Gees kom op Pinksterdag, en God deur sy gees, sy mense, sy woonplek kan maak, en ons nou sy tempel word, dit bewys, en nou gaan ek iets met respek sê, maar nou gaan julle dit al beter verstaan, dat Jesus, luister, genuine is. Hy het nie gejok oor homself nie. Toe hy gesê het, hy is die verlosser, die Christus, die Seun van God, moes hulle hom geglo het. Maar hulle het hom nie geglo nie. En die koms van die Heilige Gees bewys, hulle is skuldig aan ongeloof, want in steede daarvan om hom te aanvaar, het hulle hom verwerp. En die feit dat hy uit die doodheid opgestaan het, deur die Heilige Gees, en dat God nou in ons kan kom woon, bewys, dat die wêreld aan ongeloof skuldig is. Nou, in die tweede plek, wat bewys die koms van die Heilige Gees nog? Jesus sê, dat die reg aan my kant is. Nou, wat denk jy bedoel Jesus, as hy sê, die koms van die Gees bewys die reg is aan sy kant? Vers 10, dat die reg aan my kant is, want ek gaan na my Vader toe. So dit beteken, nou wil ek dink, hoe gaan ek het verduidelik? Ek het dit daar geskryf. Die uitstorting van die Heilige Gees bewys dat die Vader aan Jesus' kant is. Die verweer en die beskuldigings van die fariseers, die skrifgeleerdes, die joodse mense wat uitroep, kruisig hom, die heidene wat uitroep, hulle hele verweer was. God is nie aan jou kant nie. Jy sterf aan 'n kruis, jy is vervloek deur God. Die reg is nie aan jou kant nie, want vervloek is elke een wat aan 'n kruis sterf. Die onreg is aan jou kant. En nou sê Jesus, dat die koms van die Heilige Gees bewys, dat die Vader sy kant kies, en nie die wêreldse kant. Die wêreld is nie oor hom reg nie, die wêreld is oor hom verkeerd. En die feit dat die Vader, op grond van wie Jesus is en wat hy doen, sy gees uitstort, bewys, dat die Vader verklaar, ek is aan die kant van Jesus van Nazareth, wat julle beskuldig het, as 'n vervloekte. Ek hoop jy hoor, wat Jesus hier sê. Kan julle sien, hierdie verse gaan alles oor hom. Dit gaan nie oor die werk van die Heilige Gees in die eerste plek in ons lewe nie, het gaan oor wat die koms van die Heilige Gees aangaande hom bewys. Die wêreld is skuldig aan ongeloof, hulle moes geglo het, die reg is aan sy kant, en, wat nog? Die koms van die Heilige Gees bewys in die derde plek, wat? Vers 11. Dat die oordeel al gekom het. Nou, wat 'n oordeel? Hy sê, vers 11, dat die oordeel gekom het, want die owerste van hierdie wêreld, die Satan, is klaar veroordeel. As jy nou kinders in jou huis het, dan sê jy vir hulle, die koms van die Heilige Gees bewys dat Jesus reeds die oorwinning behaal het. Hoe armsalig is Christene wat vandag nog glo dat ons moet terugsit en wag en kyk wie op die einde van die dag hierdie stryd gaan wen tussen die goed en die kwaad. Ons gaan maar moet wag vir die einde, ons gaan maar moet sien hoe hierdie ding uitspeel. Wie gaan nou triomfeer, die bose, die duisternis of die lig? Jesus sê die koms van die Gees bewys die oordeel oor die Satan is reeds gevel. Onthou julle, hy het 'n uitspraak gemaak in Johannes 12, voor hierdie hoofstukke, voor hoofstuk 16. Hy maak 'n uitspraak. Hy sê in vers 31 vir mense, nou
is die oordeel van hierdie wereld. Nou sal die owerste van hierdie wereld buitentoe gedryf word. En die prachtige beeld in Kolossense, wat sê dat Jesus die Satan en sy magte uitgekleed en hulle in sy triomf toch meevoer. Die beeld, militaristische beeld, wat hy gebruik, wat uit die oud-testamentiese bedeling kom van een koning wat oorwinning behaal, dan sy vijanden as gevangenis achter hom aansleep, die stadspoorte word oopgemaak, al die mense kom uit met palmtakke, kom staan in die strate en hy triomfeer. Dis 'n triomf toch. Dit of die wat hy oorwin het, word achter sy weermag aangesleep, die koning van die oorwinde vijand eerste, word tentoongestel as hy is verslaan. Allemaal in die stad moet sien, allemaal moet het aanskou, moet nie twyfel oor wie gewen het nie, kyk. Dis wat Jesus sê. Die Satan is uitgekleed. En die feit dat die Heilige Gees kom lever die bewys. Die oorwinning deur Christus aan die kruis oor die bose en hulle boosheid is 'n realiteit. En daarom is ons en hoef ons nie meer in hulle mag te wees nie. Ons kan bevry word, ons kan loskom, ons kan nuwe eienaarskap kry onder 'n nuwe meester, 'n goeie meester, Jesus Christus die Here. So daar's drie dinge wat die koms van die Heilige Gees ten nouste bewys oor Jesus en wie hy is. Dit wys die wêreld moes geglo het en nie in ongeloof verval het. Hy sê ons nou daar, in vers 8. Dit wys dat die reg aan sy kant is, die Vader het kant gekies en die Vader het Jesus se kant gekies. Die koms van die Heilige Gees bewys het. As die Vader nie Jesus se kant gekies het nie, sou die Gees nie gekom het nie. As Jesus se versoeningswerk nie genoegsaam was nie, as hy nie gedeel het met sonde, sou die Gees nie gekom het nie. As hy nie die oorwinning behaal het oor die bose en oor die sonde en oor die Satan en oor die hel nie, sou die Gees nie gekom het nie. So hierdie drie dinge verwys baie meer na Jesus se persoon en wat hy vermag het as wat dit verwys na wat die Heilige Gees generies in die algemeen doen om van mense Christene te maak. En dan vra ek vir jou daar ten slotte bespreek nou in die laaste plek wat die verlossing of sou u sê dat die Heilige Gees ook die een is wat verlossing die verlossing wat Christus bewerk het aan die wêreldoffer en hoe doen hy dit? En nou wil ek nie eintlik vanaand daaroor baie sê nie, want volgende week gaan ons nou praat oor die werk van die Heilige Gees in besonder. Dan gaan ons nou kyk na uitsprake soos dit wat Paulus in Korinthe sê, dat niemand kan sê dat Jesus die Here is of die Christus is behalwe deur die Heilige Gees nie. Dan gaan ons praat oor hoe noodsaaklik die werk van die Heilige Gees in 'n mens se hart en lewe is om van jou 'n Christen te maak. Om jou oë en jou ore en jou hart te open. Dan gaan ons daarna kyk. Dan gaan ons daarby vertoef. Maar ek het maar die vraag daar gesit om net ons gedagtes en ons denke aan die gang te kry. Want onthou, Jesus het gesê, hy gaan hom verheerlik, die Gees gaan hom verheerlik. En een van die maniere, of sekerlik een van die besonderste maniere waarop die Gees Jesus verheerlik is om dit wat Jesus aan die kruis gedoen het te vat, luister nou mooi, en om dit effektief te maak in die harte van dooie, stikkende, vervalle, gebroke mense. En miskien gaan jy nou volgende week 'n bietjie meer verstaan of ontdek van hoekom jy 'n Christen is en van hoe jy 'n Christen geword het. Ou en so van my kant af, baie dankie dat ek nou vanaand dit met julle ouens kon deel. Ek voel regtig bevoorreg dat ek in hierdie opsig my tyd aan julle kon spandeer. Julle is nou vanaand baie stil gewees. Ek is terug op die kanaalkant en ek hoop op my rekenaar het als geupdate. Ek kan net vinnig probeer om gou hier op my telefoon ook te kyk of al die kommentare dalk deurgekom het en of daar dalk nie iets is wat nou nie op die kanaal wys nie, maar dalk op die telefoon wys. Dit lyk nie so nie. Anelia en Rina en Maggie het in die tussentyd ook by ons aangesluit en vir julle hallo gesê. Hulle het julle gegroet en is my voorreg om vanaand ook vanuit ons geleedere vir hulle hallo te sê. Wil eintlik regtig gehoor het of by julle geweet het
wat julle belewenis of julle ervaring is en of daar ook een stukje besonderheid in julle hart posvat rondom wat julle leer as het kom by die persoon en die werk van die Heilige Gees. Maar as daar nou nie vrymoedigheid is om het daar te sê nie, stuur gerus vir my 'n boodskap aan op my persoonlike nommer. Ek sal graag van julle ouens wil hoor. Gebruik die studiestuk, laai hom af, hy is in die skakel, werk weer deur dit wat ons vanaand gesê het. As daar mense is wat jy dink kan baat vind by ons studie so op 'n woensdag aand, wees welkom, stuur die skakel vir hulle. Kry jouself gemaklik, kry jouself gereed en kom groei saam en kom leer saam in die woord en in die waarheid van die Here. Ek bid vir jou en dan groet ek jou en dan los ek jou in die vrede van die Here ook vanaand. Kom ons bid net saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons sê vir U dankie dat ons nou vanaand kon groei en kon leer en kon ontdek en kon herontdek. Regtig Here, sal U ons tog help om te waardeer wat U vir ons gee met geleenthede soos hierdie. Dat ons het nie gewoond raak nie en Here, ja, dat ons nie maar net ter wille van gebruik of tradisie maar net voortgaan of aangaan nie, maar dat ons regtig sal koester dat U ook vir ons goed is in oomblikke en in tye wanneer ons saam is in hierdie hoedanigheid. Dankie vir elkeen se deel wees. Dankie vir die deelname. Dankie vir die verbintenis van hart. Dankie vir ons studie en dankie vir die saamdink en dankie vir die vermoë. Dankie vir die Heilige Gees wat net so besonders word as ons ook aan U Gees die regmatige plek gee wat U woord aan hom gee, selfs in die bediening en in die lewe van die Here Jesus. Ons is ryk en ons is vanaand ook verryk. En daarvoor sê ons vir U baie dankie. Amen. Ouens goed, ek sien daar het nog so een of twee opmerkings ingekom. Ek gaan net vinnig loer. Ek dink Erik groet vir ons, Erik Byl, hy en Ria wat inluister. Erik, dankie vir die hallo sê. Dankie vir julle saamwees. Ek waardeer dit. En Maggie wat sê sy sien uit na die volgende gesprek oor die Heilige Gees en hoe hy vir ons as mens help. En tannie Chrissy, so pas daar, 'n boodskapie gelaat, jylle kan lees, dankie sê sy, vir die eerste keer in my lewe kon ek die Heilige Gees werklik beleef. En dis 'n mooi getuienis, tannie Chris, baie dankie vir dit. Ons sê vir die Here dankie en ons eer hom daarvoor, maar dankie vir die vrymoedigheid dat tannie dit ook met ons deel. En mag het ook met tannie goed gaan en self gesondheid gewys, begeer ek altyd net die glimlag van die Here, ook vir tannie. Ek gaan die kanaal nog so 2 minute aanlos, terwyl ons afsluit, jylle kan nog 'n kommentaar lewer as jylle wil, maar vir my kant af, groet ek dan eers vir nou, mag die Here vir jylle seën, en mag sy glimlag elkeen van jylle, sy deel wees en bly. Tot ziens.